Okay, dokter, goeiemôre. Kan dokter net vir my u naam en u van gee en waar u werk of waar u besigheid is? Ek is dokter Nadee, eienaar van Randfontein Diere Hospitaal. En hoe lang bly dokter al in die dorp? Ek is nou ongeveer 36 jaar in Randfontein. Randfontein is 'n fantastiese dorp om te bly. Ons het ook ons probleme. Een van ons probleme is op die oomblik die elektrisiteit. Dit beïnvloed ons baie negatief. Een van die probleme is, as ek besig is met die operasie en die krag gaan skielik af, hoe lang vat dit my voordat ek 'n kragopwekker kan begin of voordat ek gordyne goed kan ooptrek as ek aan lig kry? Intussen tyd staan alles, die dier se lewe is in gevaar. Dit is nie net my so nie, daar is ook twee ander praktyke in Randfontein en hulle albei kla oor dieselfde probleem. Dat ons kan nie behoorlike konsultasies doen nie, ons mikroskope werk nie. Ons kan nie enige laboratoriumtoetse doen nie, as gevolg van krag wat af is. En om die kragopwekker te loop, is baie duur. Kragopwekkers is nie petrolvriendelik nie, hulle gebruik geweldig baie petrol. Ek gebruik in die 4 ure wat die kragopwekker loop as die krag af is 10 liter brandstof. Ek kan dit nou wel aftrek van belasting, maar dit is onnodige koste wat uit my sak uitgaan. En die kragopwekker self moet elke nou en dan gedien word wat koste is. Wat nog onnodig is natuurlik, iets wat heeltemal onnodig is. Onvoorkom wat voorkom kon geword het as die munisipaliteit net die krag betaal, is dit korrek? Dis reg. Nee. Ja. Is op die oomblik dink ek 'n bestuursprobleem by die munisipaliteit. Ek kan die mense nie 100% kwalik neem nie, want nie een van hulle het enige opleiding in munisipale bestuur nie. Dit is so dat as iemand van die straat af skielik 'n hoë pos beklee, wat weet hy? Ek kan hom nie kwalik neem nie, jy weet die mense het hom gekies. Maar ek dink in die toekoms behoort hulle enige hoë persone vir 'n jaar of 2 jaar opleiding te stuur voordat hy sy pos as stadsraadslid moet op te neem. Baie dankie dokter. Ek kan nie so baie mense help met die laser soos wat ek altyd gedoen het nie. Of soos wat jy beplan jou dag, jou weke of jou maand is vooruit geboek. Ek is 4-6 weke vooruit geboek, partymal 3 maande. En kom die load shedding en is nie net een kliënt wat kom op 'n slag nie, daar's 2 masjiene, so dan kom partymal 2-3 op 'n slag. Dan moet hulle nou sit en wag waar jy hulle vinniger kon help met die 2 masjiene. Nou kan jy hulle nie vinniger help nie want jy sit met 1 masjien. Het jy 'n generator? Ek het 'n generator, maar die generator is nie goed vir my masjiene nie. Dit met die load shedding en die dip in die krag affekteer dit my masjiene. Dit kan my masjiene breek en is baie duur om dit te herstel. Okay, sê vir my oom se naam en hoe lank bly oom al in Randfontein? Ek is veel jonker. Randfonteiner gebore, groot geword en op die oomblik oud geword in Randfontein. OK, en sê vir my, wat dink oom van die Eskom wat nou ons krag wil afsit so vir elke dag van Junie af? Weet jy, Janie, ek kan nie sê ek dink iets van Eskom. Dit is 'n besigheid, hy moet betaal word. So, kom ons sê, wat dink ek van die munisipaliteit? Nou, sê vir my. Want hulle is die verantwoordelike entiteit hier, is dit nie? Geld, waar is ons geld? Ons betaal belasting, erfbelasting, ons betaal ons krag, ons betaal ons water. Apparently word die water betaal, want ons water word nooit afgesit nie. Wat word van die geld wat ons krag voor betaal? Die gate in ons paaie, daar is nooit geld nie. Waar gaan ons geld heen? Ek verneem uit 'n redelike betroubare bron. Miljoene rande is in betaal vir die ontwikkeling van die Bekmeer. Ons het geen ontspanning in ons dorp nie. Waar is daai miljoene heen? Maak die koerantjie oop of maak enige media oop. Jy lees van groot partytjies, blinkkarre, amptelike voertuie met privaat mense in, sien jy gereeld rondry. So, ek blameer nie vir Eskom nie. Ek wil by die munisipaliteit weet,
Wat gaan jullie doen en waar is ons geld? En dan de laatste oomie, dankie baie. Hoe gaan het jullie familie beïnvloed als die krag gaan afwees so 2 keer 'n dag? Wel, voor die laatste week was het net 1 keer 'n dag en het het een groot invloed op ons gehad. Ek moet vuur maak buiten, want wees voorbereid daarop. Dit was sonder waarskuwing. Meeste het kinders in die huis. Baie het kleinkindertjies in die huis. Soos my dochter wat hier nabij bly het, 'n baba. Hoe hanteer sy die situasie? Een baba moet jy krag voor hê om sy nodige dinge te voorsien, om hom te verzorg. Niemand kan een baba in koue water bad nie. En niemand is voorbereid om water warm te maak sonder krag nie. So, vrouwens kan definitief nie in die middag gauw gaan vuur maak en sê, nou maak ons kos vir ons gesinne nie. Dis vir my heeltemal onaanvaarbaar. En ek voel die munisipaliteit moet nou iets doen daaraan. Baie dankie, man.